Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Vandag is Maandag, nie blou Maandag nie. God se dag wat hy geskaap het en ons sal ons verheug daarin. Maandag die 5de. Wel, dis alweer Mei maand 2025. Ek groet julle vanmôre in die kosbare naam van Jesus Christus, die enigste seun van die lewende God. Ek kry dikwels te doen met mense wat se gesprekke gevul is met negativiteit. Jette, negatief in alle opsigte. Al gaan dit goed, sal hulle sê, dit gaan goed onder omstandighede. Daar moet altyd iets negatief gekoppel daaraan wees. Hoe gaan dit met jou, my broer? O, die Here is vir my goed, maar ek sit met hierdie situasie. Daar's altyd 'n maar, altyd 'n negatief. En ek dink net vanmôre, wanneer u en ek werklik wedergebore, geesgevulde kinders van God is, dan moet ons hierdie negativiteit uitskakel uit ons lewens uit. Want dit maak ons negatief. En dan kan ons nie voluit positief praat nie. En dan, as ons nie voluit positief kan praat nie, dan kan ons ook nie positief lewe nie. Want ons lewe wat ons praat. Ek sê altyd, wat jy sê, dit sal jy hê. En ek wil jou bemoedig, kom ons meng ons met moontlikheidsdenkers. Kom ons meng ons met mense wat moontlikheidsdenkers is. Mense wat altyd die positief sien. Mense wat altyd positief praat. Mense wat altyd positief is in hulle denke, dit wat hulle na luister, dit waarvan hulle praat, dit waarna hulle kyk, moet positief wees. En ek wil jou vanmôre bemoedig. Dis nie altyd maklik om positief te wees nie. Maar God sal jou deurdra en jou die krag gee. Hoor my vanmôre. Mag hierdie woord jou net ondersteun en onderskraag, sodat jy sal positief wees, sodat jy positiewe lewe kan hê en positiewe deurbrake kry, die een na die ander. Mag die Here jou ryklik seën. Ons praat weer op 'n volgende keer. Mooi bly hoor.